Ons maak die ewige woord van die Here oop, Efesiërs die 4de hoofstuk, Efesiërs 4 en ons lees vanaf vers 17. Jy moet onthou die boek Efesiërs sowel as al die sendbriewe van die apostel Paulus is nie vir ongelowiges geskryf nie, maar vir gelowiges. Mens kan eintlik sê die evangelies Die vier evangelies is vir ongelowiges geskrywe, want dit vertel die verhaal van Jesus wat na hierdie aarde gekom het om in ons plek te sterwe. Die res van die Nuwe Testament vir gelowiges. Efesiërs 4 vers 17, die apostel Paulus skryf hier aan die Efesiërs en sê, dit sê en betuig ek dan in die Here, dat julle nie meer moet wandel soos die ander heidene ook wandel, in die verdwaasdheid van hulle gemoed nie. Mense wat verduisterd is in die verstand en vervreemd van die lewe van God deur die onkunde wat in hulle is vanweë die verharding van hulle hart, wat ongevoelig geword het en hulle oorgegee het aan ongebondenheid. Wat is ongevoeligheid? Miskien hoor jy 'n grappie en jy bloos daaroor. Maar hoe meer jy daai grap hoor in die dae wat kom, hoe meer gewoond raak jy daaraan. Jy raak ongevoelig vir dit wat eintlik verkeerd is. Vers 19, wat ongevoelig geword het en hulle oorgegee het aan die ongebondenheid om in hebsig allerhande onreinheid te bedrywe. Maar julle het Christus nie so leer ken nie. As julle ten minste van hom gehoor het. Nou ons het vanoggend na kosbare boodskap geluister. Hoor jy of luister jy? En eintlik staan hier in die letterlike vertaling nie dat ons van hom gehoor het nie, maar dat ons hom gehoor het. Gaan lees maar die Engelse vertalings en jy sal sien hulle vertaal dit so. Ons het hom gehoor. Ons het sy stem gehoor. Want die Efesiërs het 'n persoonlike ontmoeting met die Here gehad. Hulle het gehoor hoe hy hulle by hulle naam roep. Het sy deur die woord wat uitgang soos vanaand of deur een of ander gebeurtenis, nê? Maar vers 21 sê, as julle ten minste van hom gehoor en in hom onderrig is, meer letterlik deur hom onderrig is, soos die waarheid is in Christus, dat julle wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê, wat deur die begeerlikheid van die verleiding te gronde gaan, en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed, en julle met die nuwe mens moet beklee wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. Daarom lê die leuen af en spreek die waarheid. Elkeen met sy naaste, want ons is mekaar se lede. Word toornig en moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle toorn nie en gee aan die duiwel geen plek nie. Laat die een wat steel nie meer steel nie, maar laat hom liever arbeid deur met sy hande te werk wat goed is, sodat hy iets kan hê om mee te deel aan die een wat gebrek het. Laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit genade kan gee aan die wat dit hoor. En bedroef nie die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. Alle bitterheid en woede en toorn en geskreeu en lastering moet van julle verwyder word, saam met alle boosheid. Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergeef het. Tot sover. Vers 22 tot 24 sê dat julle, wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê, wat deur die begeerlikhede van die verleiding ten gronde gaan, en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed, en julle met die nuwe mens moet beklee,
wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. Vers 22 praat van die ouwe mens wat een mens moet aflê, kom daarop neer, jy moet het uittrek soos een vuil kleed. En vers 24 sê ons moet ons met die nieuwe mens beklee, soos wat jy een skoon kleed aantrek. Wil vanavond met ons praat oor hierdie gedagte in die vorm van een vraag, het jy al van klere verwissel? Het jy al van klere verwissel? Het jy al gewonder hoekom God vir Eva laaste gemaak het? Weet niemand nie. Hy wou nie lopende kommentaar gehad het op sy skepingswerk nie. Dis maar net om die aandag te kry, dis nie die waarheid nie. Het jy al gewonder hoekom Adam en Eva, hoekom die mens laaste geskape is? Want hulle verskyn eers op die toneel nadat God die skepping voltooi het. Het jy al daarom gedink? Adam en Eva kom op die toneel nadat die skepping voltooi is. Hulle kon dus niks bydra tot die skepping nie. Toe hulle daar arriveer, was alles klaar geskape. En hulle betree 'n woonplek waartoe hulle nie 'n duit bygedra het nie. Hulle neem 'n pragtige, kosbare woning, 'n kosbare skepping in besit, waarvoor hulle nie gewerk het nie. Maar jy weet, my broeder en suster, dit is maar net 'n prentjie van wat ook met jou en my gebeur het tydens ons wedergeboorte. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel, letterlik, en baie van die Engelse vertalings vertaal dit ook so, letterlik staan daar, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepping. Ons sing dit ook in Engels, I'm a new creation, I'm a brand new man. Die ou dinge het verby gegaan en kyk, dit het alles nuut geword. Luister my broeder en suster, ek en jy kon niks doen of niks bydra om ons eie saligheid daar te stel nie. Iemand anders het ons saligheid bewerkstellig. Iemand anders is die rede waarom ek en jy nuwe skepsels mag wees. En hierdie persoon is Jesus. Inteendeel, die meeste van sy kinders, by verre die meeste, was nie eers daar, toe dit gebeur het, toe hy dit bewerkstellig het, toe hy aan die kruis gehang het, vir 'n hele wêreldse sonde. So waar daar 'n skepping plaasvind, kom die eer en die lof en die aanbidding net een persoon toe, en sy naam is Jesus. Geen mens kon 'n bydrae lewer, geen mens kon die prys betaal, geen mens kon die werk doen wat hy gedoen het nie. En wat het hy nie gedoen nie? Die hele boek Efesiërs gaan eintlik daaroor. As jy Efesiërs 1 gaan lees, hoofstuk 1,
dan vertel dit van hierdie werk, die verlossing wat hy gebring het deur sy bloed. Vers 6 wat sê, hoe het hy ons begenadig, in die begenadigde. Die engel sê, made us accepted in the beloved. Wie is the beloved? Jesus. En ek is vir God aanvaarbaar gemaak in Christus. En dan lees jy hier vanaf vers 19 in Efesiërs 1, lees jy van hoe dat nadat Jesus gesterf het en begrawe is, hoe dat hy deur die krag van die Heilige Gees uit die dode uit opgewek is, en hoe dat hy aan die regterhand van God gaan sit het, en hoe dat alle dinge onder sy voete geplaas is, dit wat in die hemel is, dit wat op die aarde is, en dit wat onder die aarde is, is onder sy voete geplaas. Dit vertel van die werk wat net hy kon doen. Maar nou kom jy in Efesiërs 2. En Efesiërs 2 sê maar, julle wat dood was deur die misd, julle, maar julle het hy lewend gemaak, wat dood was deur die misdade en die sonde. Hy praat van sy kinders en met sy kinders. Hy sê, en julle het hy lewend gemaak, wat dood was. Ons was dood deur ons misdade en deur ons sondes. Vers 6 van Efesiërs 2 sê dat hy ons nie net lewend gemaak het, hy sê ons is ook saam met Christus opgewek. En hoor nou mooi wat sê die laaste deel van vers 6. Hy sê, en saam laat sit in die hemele. Die hele boek Efesiërs is die moeite werd om 'n studie van te gaan maak, want hy praat kort van jou en my, as Godse kinders praat hy van ons is in Christus, ons is met Christus toegemaak, en eintlik die oomblik wat jy gered word, sit jy in Godse oë, saam met Jesus op die troon. Dis waar jou saligheid begin. Dis nie waarheen ek en jy op pad is nie. Dis nie waarvoor ons moet werk en waarna ons moet strewe om eendag op die troon te sit nie. Die Bybel sê, wanneer ons God se kinders word, sit ons saam met Christus in hemelse plekke. Die vraag is net, hoe kan ons hierdie wonderlike dinge as kinders van die Here vir onsself toeëien? Hoe kan hierdie waarheid in ons lewe uitkristalliseer? In die eerste plek sê vers 20 van ons geleese gedeelte, Efesiërs 4 vers 20, sê ons moes Christus leer ken het. Net as jy 'n kind van God geword het, kan jy sê, ek is in Christus, ek was dood soos wat hy gesterf het. Ek was begrawe soos wat hy begrawe is, daarvan spreek Romeine 6 vers 3 en vers 4 deur die doop. En ek is ook opgewek soos wat hy uit die doodheid opgewek is. En ek sit saam met hom in hemelse plekke. Daar moes 'n dag in my lewe gewees het waar ek hom leer ken het as my persoonlike verlosser en saligmaker. Wat ek hom aanvaar het as die enigste een wie se bloed aanvaarbaar was vir my sonde. So daar word mense wat nie kinders van die Here is nie, uitgeskakel. Hulle kan nie roem in hierdie waarhede nie. Hulle kan nie aan hierdie waarheid vashou nie. Nie voordat jy die Here Jesus leer ken het. Nie voordat jy sy stem gehoor het wat jou roep en jy daarop gereageer het nie. Kan jy sê, ek is in hom en ek sit saam met hom in hemelse plekke nie. Nou, hoe werk dit? My broeder en suster, liewe kinders, jong mense, hierdie waarheid is 'n proses wat in die hemel 'n feit is.
maar wat in ons eie lewens elke dag moet uitspeel. Beteken nie dat die oomblik wat ek my hart en my lewe aan die Here gee, ek volmaak is, ek nooit weer gaan sonde doen of nooit weer die Here gaan teleerstel en dat ek nou volmaak gaan wees totdat die Here kom. Maar u mag nie vergeet wat u vertrekpunt is as kind van die Here. U vertrekpunt is nie iemand wat besig is om te loop na 'n bestemming, om te loop om eendag te arriveer nie. U vertrekpunt is dit wat die Here Jesus vir my gedoen het aan die kruis. Dit wat ek in die geloof aangeneem het toe ek sy kind geword het. My vertrekpunt is, ek sit saam met hom in hemelse plekke. Hoe werk dit uit? Want dit praat van heerskappy, as jy in die hemel sit. Hoe werk dit in jou en my lewe uit? Nou, daar's 'n pragtige gebeurtenis in die Nuwe Testament wat dit vir ons baie mooi illustreer. In Johannes die 11de hoofstuk lees ons van die opwekking van Lazarus uit die dood. Almal ken die verhaal van Lazarus. Maria en Martha se broer wat gesterf het en hoe Jesus eers 4 dae later daar aangekom het. Toe dit onmoontlik was volgens Joodse geloof dat iemand ooit lewendig kon word. Dan lees jy in Johannes 11 vers 43 en vers 44 dat toe hulle die steen wegrol voor die graf, toe roep Jesus met 'n harde stem: Lazarus, kom uit. En daar's altyd mense wat iets moois daaroor te sê het, en ek moet dit net so tussen hakies sê. Hoekom het hy gesê Lazarus kom uit? Want as hy net gesê het kom uit, het almal wat dood was uitgekom. Lazarus, kom uit. En die volgende oomblik staan Lazarus in die opening van die graf, spring lewendig. Net soos wat ek en jy vanaand spring lewendig is. Dit was nie 'n half lewendige Lazarus nie. Of 'n driekwart lewendige Lazarus nie. Dit was 'n 100% lewendige Lazarus. Hy leef, want die Here het hom geroep by sy naam. Al weet jy, dis 'n Lazarus wat alhoewel hy lewendig is, tussen twee werelde staan. Agter hom is die dood. Agter hom is duisternis. Agter hom is die reuk van die dood ontbinde liggame. En voor hom is lig. Voor hom is beweging, voor hom is lewe. Sien u die prentjie? Hy staan die oomblik toe hy lewendig word. Die oomblik toe hy 100% lewe. Toe staan hy onmiddellik tussen twee wêrelde. Wat het dit vir hom moeilik gemaak om die lewe wat voor hom was te betree? Wie weet? Hy was vasgemaak, sê die skrif, sy hande en voete met grafdoeke, en sy gesig was met 'n doek toegemaak, maar hy staan daar, want Jesus toe hom roep, vinniger as wat jy kon sê mes, was Lazarus lewendig.
praat vanaand met u oor hierdie gedagte, het jy al van klere verwissel? 'N lewendige Lazarus kon nie in die nuwe lewe leef soos wat hy moes leef. Vir die dood eenvoudige rede, daar was grafdoeke wat hom verhinder het, waarvan hy eers losgemaak moes word, wat hy eers moes uittrek, voordat hy weer ander klere kon aantrek. En nou sê ons teksverse in ons geleese gedeelte, Paulus sê vir ons, hy praat met kinders van die Here, waar hy eers gesê het, ons is in hemelse plekke, teenwoordige tyd, waar hy eers gesê het, ons was dood, maar nou is ons lewend gemaak, nou is ons opgewek, nou sit ons saam met Christus, in hemelse plekke, sê hy die volgende oomblik vir hierdie selwe mense, soos wat 'n lewendige Lazarus daar gestaan het, sê hy vir hierdie mense, vir kinders van die Here, sê hy vir hulle, julle moet die ou mens aflê. Julle moet die ou kleed uittrek. Maar is hulle dan nie kinders van die Here nie? Wel, Lazarus was nie dood nie, hy was lewendig en gebind. Julle moet die ou klere uittrek en julle moet julle met die nuwe mens beklee, naamlik Christus. Met ander woorde, Paulus sê, verrarige, 100% kinders van die Here, dat daar's 'n proses in ons lewens aan die gang. En dis 'n voortdurende proses. Daai proses sal eindig wanneer ons Here Jesus ontmoet, wanneer hy self vir ons die beste kleed gaan gee. 'N proses van om die ou klere uit te trek en die nuwe klere aan te trek. En daarom, dis ook Paulus in Romeine 6 vers 11 sê, hy sê, so moet julle ook reken dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend vir God in Christus Jesus. Jy staan tussen twee werelde. Een ek, as kind van die Here, staan tussen twee werelde soos Lazarus. Agter ons is ons ou lewe. Agter ons is die dinge waaraan ons gewoond was. Ons sonde, ons sondige leefwyses, ons gewoontes is agter ons. Die versoeking wat daar steeds in die wêreld is, die verleiding, dis agter ons en voor ons is die lewe. Voor ons staan die Here Jesus Christus en sy lewe. Ons het lewendig geword soos Lazarus. En nou terwyl ons lewe, terwyl ons sy kinders is, is ons in 'n proses van trek uit die ou klere en trek aan die nuwe klere. En dis waar Efesiërs 4 baie prakties raak in. En dis hier waar my slot ook is. Hoor nou, vers 25 van ons geleese gedeelte. Sê, daarom lê die leuen af en spreek die waarheid. Elkeen met sy naaste, want ons is mekaar se lewe. Lê die leuen af. Vir wie sê Paulus hierdie woorde? Sê dit vir mense wat nog tot bekering moet kom, of sê dit vir mense wat klaar tot bekering gekom het? Hy sê dit vir mense wat klaar tot bekering gekom het. Hy sê dit vir mense wat uit God se oogpunt saam met Christus in 'n hemelse plek sit. Want jy sien, ons het almal nog 'n stukkie grafklere aan. Ons ruik nog. Die reuk van die dood waaruit ons kom, kleef nog aan ons, soos wat dit aan Lazarus gekleef het. Al was hy spring lewendig.
En daarom lieg ons as kinders van die Here ook. Niemand sê amen. Sê eina, as jy dan wil. Ons lieg om onsself 'n bietjie op te blaas. As ons gaan vis vang, dan sê ons, hoor hierso daai karp wat ek gevang het, was 30 kilogram. Of ons lieg om uit die moeilikheid te kom, om onsself te beskerm. Ons lieg dikwels oor baie dinge. En Paulus sê hier vir sondaars, ag vir kinders van die Here en nie vir sondaars nie, want soos ek gesê het, hy skryf aan Christene, daarom lê die leuen af. Hou op lieg. Maar hoe doen jy dit? Jy trek dit uit en jy trek die waarheid aan. Want hy sê nie net lê die leuen af nie, hy gee die oplossing, hy sê, en spreek die waarheid. Met ander woorde, nou vertel ek vir my broers wat vissermanne is, hoor jy so, ek het 'n 30 kilogram karp gevang. En skielik besef ek, maar ek sit saam met Christus in hemelse plekke. Ek is 'n kind van die Here. Dan sê ek stop. Nee, hoorie so, vriende. Dit was eintlik net 'n 300 gram karp gewees. En jy korrigeer jouself waar jy die fout maak. Jy trek die ou kleed uit en jy sit hom een kant en jy trek die nuwe kleed aan, die waarheid. Het jy al van klere verwissel? En ek wil jou waarborg, jy sal jou 'n paar keer self so korrigeer waar jy 'n leuen vertel het en met die waarheid aan die lig kom. En naderhand sal jy agterkom dat jy finaal van die kleed van die leuen ontslaag geraak het. Want die waarheid begin aan jou sit soos 'n nuwe baadjie. Hoor jy wat ek sê? Het jy al van klere verwissel? Hoor wat sê vers 26, word toornig. Met ander woorde, word kwaad, maar moenie sondig nie. Ons mag kwaad word. Jesus het ook kwaad geword. Maar ons moenie sonde doen nie. En die ander ding is, hy sê gee aan die duiwel geen plek nie. Beteken eintlik gee aan die Here plek. Dis die oplossing. Gee die oordeel in die hande van die Here, want die Bybel sê aan hom behoort die oordeel. Hoe werk dit? Hoe trek ek hierdie ou kleed van toornigheid en van woede? Hoe trek ek dit uit? Ek trek dit uit wanneer ek kwaad word, dan besef ek, maar ek is 'n nuwe mens in Christus. Ek is 'n nuwe skepping. Ek staan soos 'n Lazarus, lewendig. Ek staan tussen twee wêrelde en ek moet kies. Gaan ek die grafklere aanhou wat stink? Of gaan ek dit van my af wegstoot en gaan ek 'n nuwe baadjie aantrek? Gaan ek vriendelik wees? Gaan ek in plaas van om kwaad te word 'n sagmoedige antwoord gee? Ek hoop u kry die prentjie. Die Bybel is baie prakties. Paulus is prakties in Efesiërs 4. Vers 28 sê, laat die een wat steel, nie meer steel nie. Christene, steel. Ons steel tyd by die werk, want ons gebruik die werk se telefoon om privaat oproepe te maak, in die werk se tyd. Ons steel 'n paperklip, en ons steel dit en dat en die ander. Ons
Beskou dit nie so nie. Moenie vir my sê kinders van die Here steel nie. Ons steel. Op baie maniere. Soos ek sê, dit hoef nie altyd iets te wees wat jy vat nie. Maar dit kan wees dat jy in werkstyd dinge doen, dit mag wees dat jy op baie ander maniere steel. Weet jy, Paulus raas nie met sy broers en susters hier nie. Hy sê, dis 'n kleed wat jy moet uittrek. Dit pas nie by iemand wat uit die dood uit lewendig geword het nie. Dit pas nie by iemand wat op die troon sit, saam met Jesus in hemelse plekke nie. Wat sê hy? Hy sê, jy moet so iemand wat steel moet, jy moet sy hande laat werk, hoor hierso, so dat hy iets kan hê om mee te deel aan een wat gebrek het. In plaas van iemand wat net neem, word jy nou 'n gewer. Instead of a taker, you became a giver. Dis wat hier moet gebeur, dis hoe jy die ou kleed uittrek, en dis hoe jy die nuwe kleed aantrek. Jy is 'n Lazarus, jy's lewendig. Jy het 'n kind van die Here geword, maar jy's in 'n proses. Jy moet van die graf kleed en sy reuke en sy bindinge op jou moet jy ontsla raak. Sit dit een kant, onthou wie jy is. En trek aan dit wat soos Jesus lyk. In plaas van hom net te wil hê en te vat, word iemand wat gee. So kan jy aangaan, vers 29 sê, laat daar geen vuil woord uit jou mond uitgaan nie. Die geweet kinders van die Here vloek. Ek voel ook baie keer so. Dan bel ek maar my vrou en sê, hoor, jy sê 'n paar woorde. En dan sê sy al die goed wat ek wou gesê het. Maar mense, ons sê lelike goed. Dit is my so mooi, Paulus wys nie vinger nie, hy veroordeel nie. Hy is besig om vir kinders van die Here te sê, jy is sy kind, maar daar is iets wat jy moet doen, jy moet elke dag van klere verwissel. Besef, ek sê nou lelike woorde, ek vloek dalk selfs. Besef maar, dit pas by 'n Lazarus wat grafdoeke aan het. Dit pas nie by 'n Lazarus wat die lewe voor hom sien nie. Trek aan die kleed van Christus. Word vernuwe, sê hy. Beklee julle self met die nuwe mens. Hy sê, laat geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit genade kan gee aan die wat dit hoor. Dan gaan hy van vers 30 af aan, dan sê, bedroef nie die Heilige Gees van God nie. Hoekom sal die Heilige Gees bedroef raak in ons lewens? Want hy sien dat ons meer as een dag te gemaklik is in die grafdoeke. Ons hou te veel van die reuk van die dood. En ons streef nie daarna om ons met Christus te beklee. Ons streef nie daarna om sy sagmoedigheid, sy vriendelikheid, sy liefde te openbaar nie. Daarom sê hy in vers 31, alle bitterheid en woede en toorn en geskreeu en lastering moet van julle verwyder word, saam met alle boosheid, maar wees vriendelik. Sien die vers 31 is die grafklere. Vers 32 is Christus se klere. Wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Soos God vergewe mekaar, soos God in Christus julle vergewe het. Dis wat hy sê in hierdie gedeelte. Dis wat Efesiërs oor gaan. Hy begin by wat ons gemaak is. Ek hou nie
op vloek en ek hou nie op steel en ek hou nie op om kwaad te word om 'n kind van God te wil word nie. Ek hou daarmee op omdat ek 'n kind van God is. Verstaan jy? Dis iets wat 'n mens moet begryp. Toch nooit as iemand, want dis die prentjie wat baie mense daar buite het. As ek ophou vloek, as ek ophou drink, as ek ophou steel, dan sal ek 'n kind van die Here wees. Nog nooit gesien nie. Al wat dan gebeur is, jy word 'n goeie sondaar. Wat nog steeds op pad is hel toe. Want as jy 'n kind van God kon word deur met hierdie dinge op te hou, dan het jy 'n handjie bygesit by die skepping. En ons het in die begin gesien dat God het juis vir Adam laaste gemaak. Want niemand kan die werk doen wat God gedoen het nie. As jy jou hart en jou lewe aan die Here gegee, daai oomblik gaan sit jy saam met Jesus op sy troon. Jy is sy kind, maar jy is 'n Lazarus, wat elke dag die ou kleed uittrek. Jy trek het nie uit om iets te wil word. Hulle het nie eers Lazarus' grafdoeke afgehaal en toe word hy lewendig. Hoor jy dit? Hy was lewendig. Toe trek hulle die grafdoeke uit en toe trek hulle vir hom nuwe klere aan. Jy moet het besef vanaand. Ek is sy kind, daarom wil ek nie vloek nie, daarom wil ek nie steel nie, daarom wil ek nie sonde doen nie. Maar ek is tussen twee werelde en ek moet leer om te besluit aan watter wêreld wil ek aandag gee. En wie se kleed wil ek aantrek? Die vraag is vanaand vir jou en my, het jy al van klere verwissel? Miskien moet ek dit verder vat en 'n volgende vraag vra. Is jy nog steeds besig om van klere te verwissel? Want dis eintlik die realiteit. Want dis waarmee ek en jy as kinders van die Here eintlik elke dag in ons persoonlike heiligmaking besig mee moet wees. Ons is besig om van klere te verwissel. Ons is besig om van die grafdoeke wat stink en wat ons vashou en wat ons in die skande steek, is ons besig om dit uit te trek en ons trek ons aan. Ons wat kinders van die Here is, trek ons aan met Christus. Kom ons buig ons hoofde en ons bid saam. Here, ons weet dat selfs Petrus by geleentheid gesê het dat die geskrifte van Paulus is moeilik om te verstaan. Maar baie dankie vir die Heilige Gees wat vir ons insig gee, wat ons help, Here, om u woord te verstaan. Dankie vir die Heilige Gees wat steeds in ons harte werk. Here, wat ook vanaand met ons kom praat het as u kinders. Dankie dat ons wat dood was deur die misdade en die sonde, het u saam met Christus lewend gemaak. U het ons opgewek, het ons saam laat gaan sit in hemelse plekke, dis waar ons gesetel is, dis van daar af dat ons lewe en dat ons opereer. Ag Here, wil u vanaand se waarheid vasmaak in ons harte, wil u gee dat die Heilige Gees ons sal herinner aan vanaand se boodskap. Ons is u kinders, maar ons moet besig wees elke dag met hierdie proses van verkleding, om uit te trek en aan te trek. Gee ons daardie genade, Here. Werk dit deur die Gees in ons harte, dat dit werklik waar by ons 'n tweede natuur sal wees. Gesalf deur u Gees. Dankie dat u deurbreek tot ons harte en dat u ons help om as oorwinnaars te lewe
want hy wat op die troon sit, saam met wie ons sit, het graf, hel en dood oorwin. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.